So vir oggend gaan ons die teks lees. Nou hierdie storie word 2 keer in die Bybel vertel. So hy word hier in Matteus vertel en dan word hy ook in Lukas vertel. En ek het die korter een gekies wat so bietjie details uitgelos het want ons gaan 'n video daarna kyk. Nou hierdie is vir die volwassenes ook. Ek weet nie wie van julle almal ook soos ek 'n baie visuele persoon is nie, maar ek hou daarvan om prentjies te sien. En soos wat jy nou sien hoe hierdie storie nou uitgespeel word en als, dan laat dit jou kop so 'n bietjie gaan in ander rigtings in. En ek gee vir julle 'n hint waaroor die storie gaan. Hierdie is Oom Christus muis se blokkies hierdie. So ek het my suster se babietjie se blokkies geleen en toe bou ek gister 'n huisie en toe kyk daai tannie daar die huisie ook so en dink en ek stem saam met haar, dit was 'n lelike huisie. Toe bou sy hom oor, so dankie Cindy. Dit is julle leidraad. Maar kom ons lees uit Matteus 7 uit, verse 24 tot 29. Ek het julle nou baie dinge oor God geleer. As julle my woorde ter harte neem en dit doen, tree julle reg op. Dan is julle lewens op 'n stewige fondament gebou. Wanneer die reëns en storms oor julle losbreek, sal julle lewenshuis nooit in mekaar stort nie. Want julle lewens is gebou op die rots, wat nooit kan pad gee nie. Aan die ander kant, as julle my woorde hoor en dit nie doen nie, is julle regtig dom. Dan is julle lewens op 'n hoop sand gebou. Wanneer die reëns en die storms oor julle losbreek, sal julle lewens uiteindelik in mekaar stort. Dan is die doderyk julle voorland. Toe Jesus klaar was met sy lering op die berg, was die skare stom van verbasing. Hulle was vol lof oor sy aangrypende woorde. Jesus se woorde het heeltemal anders geklink as die van hulle leermeesters. Hy het met groot gesag en oortuiging gepraat. Nou hierdie video is so 'n paar minute, maar kom ons gaan dit vir 'n familiediens en geniet dit saam met ons. Dankie. Two men built 2 houses. One stood on solid rock. The other stood on soft sand. At first, both houses looked safe. Their walls stood tall. Their roofs kept out the sun. Families stepped inside and rested. From the outside, you could hardly tell the difference, and for a while, everything seemed fine. The skies were blue. The air was calm. The builders felt proud of their work. But storms always come. Dark clouds rolled in. The wind began to howl. Rain poured harder and harder. The river rose, crashing against the houses. The house on rock shook, but it stood firm. Its foundation held strong. The house on sand began to sink. The ground shifted beneath it. The walls cracked. The roof split. And in one great crash it fell, broken and ruined. Jesus told this story to show us something bigger. It isn't just about houses. It's about lives. It's about every person who hears his words. Build on the rock, he said, and you will stand. Jesus told of 2 men. Both wanted to build a house. Both had tools in their hands. Both dreamed of a safe place for their families. But the choices they made were very different. The first man was wise. He searched for the right spot and dug deep until he found solid rock. It was hard work. His hands grew tired. His progress was slow. But he knew if the foundation was strong, the house would stand. The second man was foolish. He wanted results quickly. He chose the easy ground, soft sand by the water. The digging was simple. The building was fast. Soon, his house looked just as tall as the other man's. From the outside, both homes seemed safe. But Jesus' story wasn't really about houses. It was about lives. We are all builders. Every choice we make is like laying another stone. Jesus said, "Everyone who hears these words of mine and puts them into practice is like the wise man who built his house on the rock. The rock is more than strong ground. The rock is Christ himself. His words
His truth, His way. A life built on Him will last. A life built on anything else may look steady, but when storms come, it will not stand. The wise man built for the storm, the foolish man built for the moment. And soon, the storm was coming. The skies began to change. At first, just a few clouds, then more, dark and heavy. The wind rose, dust swept across the land. Raindrops splashed, slow at first, then harder and harder. The calm was gone. The storm had arrived. The wind howled against the houses. The rain battered the roofs. The river swelled and pressed against the walls. Inside the house built on rock, the family huddled together. The house shook, but it held firm. The foundation was solid. No matter how fierce the storm grew, the rock beneath stayed strong. But in the house built on sand, the story was different. The ground shifted. The walls cracked. Water rushed in. And with a great crash, the house collapsed, broken into pieces. And Jesus said, "The house built on rock is like the person who hears my words and does them. The house built on sand is like the one who hears but does not obey. The storm comes to everyone. Trouble, trials, and tests reach every life, but only those built on Christ stand firm. A house can look strong when the sky is clear. A life can look steady when everything feels easy, but storms reveal the truth. One house still stood. The other was gone." Jesus' story was simple. 2 men, 2 houses, 2 very different endings. But it wasn't really about construction. It was about lives, about yours, and about mine. The storm came to both houses. The difference wasn't the walls or the roof. The difference was the foundation. Jesus said, "Everyone who hears these words of mine and puts them into practice is like the wise man who built his house on the rock." That means it's not enough to only hear God's word, not enough to know the verses or nod along. The difference comes when we obey, when we live out what He said. The rock is Christ Himself. His words are truth, His promises are sure. His way is strong. When we build our choices, our families, our future on Him, we are steady. The storms of life may rage, but we will stand. But a life built on sand, on empty promises, shifting feelings, or the world's ways cannot last. It may look fine for a while. It may seem easy at first, but when the storm comes, it will fall. The question is not if storms will come. They always do. The question is, what foundation are you building on? The wise builder prepared before the storm. Will you? Ek keer in sulke kindervideo's en goed, dan ontdek ons weer bietjie iets wat ons dalk al van vergeet het, of dalk misgelees het, of dalk selfs misverstaan het. En daar is, so die derde keer dat ek daai video sien, as nou vir die derde keer nuwe goed wat nog steeds weer uitgeduik het. Maar kom ons kyk gou vinnig wat sê die PowerPoint daar vir ons. Wat sê dit hier op die skerm? Eerstens, wat is 'n fondasie? 'n Fondasie is nie iets wat sommer nou maar net deel is van die huis, want ons wil nou maar net 'n fondasie hê nie, of net soos wat ons net 'n dak wil hê nie. 'n Fondasie is wat die huis solid aan mekaar hou. Dis hierdie onderste deel. Dis wat hieronder baie keer nie gesien word nie. Maar dis die deel wat seker maak alles is. Nou hierdie video en hierdie teks sê vir ons maar ons fondasie kan verkeerd wees. Dit wat jou huis bymekaar hou, dit wat jy gebou het, jou legacy, wat jy graag wil uitleef as 'n Christen in die wêreld, en selfs net cope as daar storms is. Dit moet solid wees. Dit moet Christus wees. Die wêreld se fondasie lyk baie keer so. Miskien het jy baie geld, of jy wil baie geld hê, dis jou fondasie. Miskien gewildheid. Is interessant as jy kyk na verskillende ouderdomme. Ek dink geld is, as jy so 'n bietjie meer 'n volwassene is, gewildheid dink ek is belangriker op 'n jonger ouderdom. Ek spekuleer nou maar in 'n geval.
Prestasie, ons almal wil presteer. Dis hoe ons as mense mekaar gesit is. Sosiale media se goedkeuring, julle Instagram algorithms wat presies uitsoek om vir jou te wys wat jy wil sien, sportprestasies, verhoudingsbesittings, dis wat die wêreld vir ons sê, dis wat die wêreld vir ons sê 'n fondasie is. Dis nie 'n volhoubare fondasie nie. Want jy kan geld hê, jy kan gewild wees, jy kan presteer, jy kan briljant wees met verhoudings, maar wag tot daai storm kom. Wag tot jy skielik jou geld verloor, of jy skielik baie ongewild is, of jou verhoudings val uit mekaar uit, waarop staan jou huis dan? As jy vandag 'n huis moes bou, waarop sou jy dit bou? Op sand of op rots? Klink stupid om daai vraag te vra, maar ek wil dit vra. Want soos die katekese antwoord sal sê, maar natuurlik die rots. Maar ons bou baie keer op sand sonder dat ons dit besef. Ek weet nie of julle opgemerk het in die video en in die teks nie, maar in die video kom dit baie duideliker deur, waar hy ook op 'n stadium sê, albei bou huise, albei ervaar storms. Ons gaan almal storms ervaar, dit is deel van die lewe, it is what it is. En albei lyk aanvanklik suksesvol. Die huis wat gebou is op die rots, so net om weer onsself te herinner, veral vir die kiddos, die jonger kinders, as ons praat van die rots, dis liewe Jesus, nê? Ons bou alles wat ons glo en doen op wie liewe Jesus is en wat hy vir ons geleer het. Van buite af lyk alles fyn. Tot die storm kom, tot die reën kom, tot die vloede kom, tot die uitdagings kom, tot hierdie goed op hierdie skerm, tot dit begin wegval. Ons kan as mense baie dieselfde lyk. Ons gaan dalk albei kerk toe, ons glimlag dalk almal, en ons doen goeie dinge. Ja man, bring my bakkies van my Father's house, en bring klere vir die uitreik, fantasties. Maar diep binne-in vra ons, bou ek daai goed? Is daai elke ding wat ons doen, wat goed is en so, is 'n baksteen? Is daai bakstene gebou op wat Jesus vir ons leer? Doen ons dit met die regte bedoeling, die regte intensie? Interessant, Jesus sê, elkeen dan wat hierdie woorde van my hoor en daarvolgens handel. Hy herinner vir ons op 'n stadium daarso om te sê, maar ek het hom afgesit. Herinner vir ons op 'n stadium om te sê, maar mense hoor, maar dis net die ouens en vrouens wat eintlik daarop reageer wat die huis op die regte fondasie bou. Julle almal wat hier sit, is nie iemand wat nog nie in 'n diens was nie, sover ek julle so probeer uitskoop. Ons almal het al preke gehoor. Ons almal het al Bybel gelees. Ons almal het wel van nou af 'n Lego video gekyk oor 'n Bybelvers. Maar wat doen ons daarmee? Bou ons daarop? Die rots is ons liewe Jesus Christus self. Hy is ons verlosser, hy is ons Here, hy is ons hoop, hy is ons rigtingwyser. Julle gesien in die video kom die donker wolke so oor. Lyk so amper soos daai storm van wat 3 weke gelede. Die suidooster so hier inkom en dit was weird. Die suidooster waai en dan waai die noordwester op dieselfde tyd en dan is almal net te mekaar oor wat aangaan. Maar wanneer daar so donker wolke in ons lewens inkom, dan moet ons gaan kyk na sy woord. Hier is 'n praktiese raad wat ek nou wil gee. Maar dan moet ons na sy woord toe gaan. Dan moet ons na sy stem luister. Dan moet ons op hom vertrou. En dan moet ons gehoorsaam wees. Want hy gaan nie net met jou gesels, net praat ter wille van gesels nie. Hy gaan vir jou opdrag gee. Hy gaan dalk met jou raas. Hy gaan dalk mooi praat. Maar wat doen jy daarna?
Ek het gesê nou, daai is weer van my ChatGPT prentjies. 'n Fondasie is baie keer iets wat mense nie raak sien nie. Wat ek daarmee bedoel in hierdie verband is om te sê, nie almal by jou werk of by die skool gaan dalk weet jy's 'n Christen nie. Eintlik wil ons hê almal moet weet ons is Christene, want dit is deel van ons, die groot woord vir die kinders is getuienis. Met ander woorde, as mense na jou kyk en na jou luister, dan moet hulle dink, hierdie is 'n Christen, dis hoe Christene lewe, dis hoe liewe Jesus wil hê ons moet leef. Nou die ideaal is dat dit so werk, maar partykeer sien mense dit nie raak nie, want ons is mense wat foute maak, ons is mense wat soms stout is. En dan is daai fondasie heeltemal onder die grond. En hierdie prentjie is eintlik vir my briljant geweest, want deel van die fondasie is gesink en 'n ander deel staan buite uit aan die voorkant. En ek dink dis hoe ons geloof baie keer werk. Want mense sien vir jou by Jubelklub, hulle sien jou by selgroep, hulle hoor as jy Hemelvaart vier, hulle hoor as jy Paasfees vier, nie vir die hasies en die paaseiers nie, maar vir die Here Jesus se opoffering vir ons. So, daar gaan tye wees wat die fondasie voor oop is. Maar daar is ook tye wat die fondasie weggesteek is. Die punt is, jy moet nog steeds jou fondasie op Christus gevestig hê. Of mense nou sien jy's 'n Christen of nie, jy moet nog steeds vashou aan wat ons liewe Jesus vir ons leer, wat hy vir ons vra, wat hy vir ons opdrag gee. Want dit is wat ons gaan laat staan. Mense sien baie keer eerder die mooi verf, die dak en die vensters, maar die belangrikste deel is onder die grond. Jou dak kan maar lek, is fyn, sit net 'n emmer daar en dan is jy alright. As jou fondasie gekraak is, soos in die video wat jy gesien, dan begin die muur kraak. As die muur kraak en die muur val om, dan val die dak af, dan sit jy sonder huis. Net so geloof is ook nie net wat mense sien nie, maar dit gaan oor wat diep in ons harte leef. Die wêreld sê baie vir ons, doen wat jou gelukkig maak. Ek wil amper vir julle sê, ek het nogal gehuiwer oor hoe ek hierdie gaan verwoord, want ek dink, God sê ook, doen wat jou gelukkig maak. Ek dink hy wil ons ook happy sien. Ek dink ook hy wil ook sien dat ons gelukkig en tevrede en gesond en alles is. Maar as die wêreld vir ons sê, doen wat vir jou gelukkig maak, dan hak ons partykeer daarby vas en dan skeep ons die Here af. Die wêreld sê vir ons, volg net jou gevoelens. As jy kwaad is vir daai taxi wat voor jou ingedruk het, moenie lieg nie. Julle almal was ook al so kwaad soos ek. Die wêreld sê ook, jy het niemand nodig nie. Ek's fyn. As iets skeefloop, dan doen ek dit self. Sort dit uit, weer is reg. Ek kan alles self doen. Dit klink aantreklik, maar sand bly sand. Dit is sand hierdie waarop ons bou. Partykeer maak dit ons nie so gelukkig as, ek gebruik nou maar weer die taxi voorbeeld, as hy voor jou indruk en jy moet nou maar net daai stuurwiel so vashou, sonder om te gil of kwaad raak nie. Dit maak jy nie gelukkig nie. Maar ons Here Jesus sê vir ons, hê geduld met mense. Leef in liefde. Moenie net jou gevoelens volg nie. As hy meisie op die netbalbaan vir jou so 'n skoppie gee, dan is dit moeilik om soms nie kwaad raak nie, nê? Ja. Maar liewe Jesus sê vir ons, byt vas. In die agtergrond daar, en ek het nou nie 'n skyfie wat net die foto het nie, maar julle sal sien, daar is 'n sandkasteeltjie. Die interessante ding is, 'n sandkasteel, en soos ons hierdie ou wat op Vishoekstrand altyd hierdie amazing goed gebou het. 'n Sandkasteel, as die getye inkom, spoel hy uit. Jou kasteel, jou sandkasteel dalk, gaan beter hou as jy hom op rots bou. Dis wat die teks vir ons sê. Ek is jammer om te sê, maar storms kom vir ons almal. Julle was al deur storms, elkeen van julle wat hier sit en ek wat hier staan, elkeen van ons was al deur 'n storm gewees. En ek wil hê jy moet op 'n stadium in jou eie stilte tyd, ons gaan nie nou in die diens 'n oomblik daarvoor skep nie,
Maar ek wil jy moet miskien vanaand of vanmiddag net vir die Here gaan sê, wow, dankie. U het my gedra toe ek my werk verloor het. Of toe ek siek was. Of toe my familielid oorlede is. Ek wil net vir u dankie sê. Dankie dat u my rots is. Ek sê altyd vir die tieners, dis jou challenge vir die week. Nou dis my challenge vir julle. Gaan dink bietjie oor die storms wat ons Here jou deurgedra het. Mens kan amper sê, hy was die sambreel in ons storm. Soos wat die teks ook sê, albei het gehoor, albei die ouens het gehoor, wat die beginsel is rondom die fondasie. Maar wat doen jy, ek en jy, vanoggend, wat doen ek en jy nou, met wat ons nou gehoor het, en nou bespreek het? Wat nou? Dis 10:15, na 10:00, wat nou? Gaan praat met God. Gaan sê vir hom, Here, soos ek gesê het, dankie dat u my deur storms gedraai het, maar miskien gaan verander iets in jou lewe, dat jy seker is, jou fondasie is ons Here Jesus. Dat jy nie op sand bou nie. Ons almal beleef teleurstelling, siekte, hartseer, konflik, vrees, verlies. Ons almal beleef dit iewers in jou lewe. Maar jy kan, deur die manier hoe jy leef, omdat jy verhouding het met die Here, kan jy 'n getuienis na die wêreld toe uitdra. Wanneer Christus jou fondasie is, dan bepaal die storm nie jou toekoms nie. Jesus doen. Dit is my baie mooi, en ek gaan nou ietsie bely. Ek het daai frase ook van ChatGPT afgekry. So, maar dit is my mooi frase. Dis nie die uitdaging, dis nie, die storm bepaal nie jou toekoms nie, Jesus doen. Ek dink dit is 'n lese wat ons as gemeente vir mekaar kan sê, en vir onsself kan sê, kom ons onthou dit. Moenie jou lewe bou op die sand van hierdie wêreld nie, bou op Jesus Christus, die rots wat nooit beweeg nie. Ware geloof beweeg van hoor, wat ons nou hier in die diens beleef, en uit die teks uit beleef, en miskien 'n Bybelstudie, en miskien in die liedere wat julle ook ons mee begelei. Ware geloof beweeg van hoor na doen. Wat doen jy met wat jy gehoor het? 'n Vinnige praktiese toepassing vir jou as familie, vir jou as gesin, of vir egpaar, of selfs net alleen. Die Here is met jou. Bou op Jesus deur te bid. Bou op Jesus deur meer Bybel te lees. Dit klink so cliché, maar dis belangrike goed hierdie. Deur vriendelik te wees en te vertrou. Bou op Jesus deur nie jou identiteit in sosiale media te gaan soek nie. Deur eerder vir Christus eerste te plaas as jouself, en dit wat jy dink jou gaan gelukkig maak. Bou op Jesus deur sy waarheid bo die druk van die wêreld te plaas. Dis nie maklik nie, maar doen dit. Bou op Jesus deur julle huise geestelik te lei. Deur saam te bid. Deur saam te aanbid. Bou op Jesus deur 'n voorbeeld van geloof te wees. Aan die einde van hierdie verhaal staan net een huis nog regop, nie omdat die bouer slimmer was nie, maar omdat hy gehoorsaam was. Die storm was nie kleiner vir die huis op die rots nie, maar die fondasie was sterker. Moenie jou lewe bou op die sand van hierdie wêreld nie, bou op Jesus Christus, die rots wat nooit beweeg nie. Amen. Kom ons sluit die ooraanbid saam. Liewe Here, dankie dat ons kan vertrou op U, dat ons kan weet U is die sterkste, grondvaste fondasie wat daar is. En wanneer ons iets beleef in ons lewens wat ons bietjie rattle,
wat ons fondasie wil probeer skud. Miskien iets wat ons kwaad maak, of hartseer maak, of siek maak. Here, ons weet, ons staan vas op wie U is, en op wie U is in ons lewens. Dankie dat U vir ons baie, baie lief is. Ons bid dit alles want ons glo in U, ons is lief vir U, en ons weet U is by ons in alles wat ons doen. Amen.